En die ergste van alles is om alles te hê en jy is leeg. Jo. Want jy kan 'n huis hê, jy kan geld hê, jy kan die beste jeans hê, maar dit beteken niks as jy leeg is nie. En I've done that healing en ek het nie my vinger in my keel gedruk nie. Dis insane. En daai vir my was die turnaround point gewees van soos, the devil's not going to break me, life is not going to break me, COVID gaan my nie breek nie. Hierdie gaan ons nou doen en I need to do it because I've got a purpose en God is keeping me sane, so we kind of need to do this. En ek het teruggekom Kaap toe sonder 'n werk. Ek het eiers geflip en skottelgoed gewas by 'n klein kafee in Kampsbaai. Regtig? Ja, om huur te betaal, want daar was nie werk op daai oomblik gewees nie. En amazing mense ontmoet en life forced me to be lower than what I wanted. En nou werk jy in 'n kombuis. En jy was skottelgoed en jy gee vir mense eiers en hollandaise sous en bacon en jy's 'n sous chef, want dit op die oomblik was al wat daar was. En in daai oomblik het ek ook my man ontmoet.